Hallo Monique. Hallo Minki. Baie welkom. Baie dankie. Dit is lekker om hier by jou te wees. Dit is heerlik om jy lyk so mooi in jou blou. Dankie. Ek het hier pink en blou. Ons maak 'n goeie match vandag. En jy is natuurlik van my tuisdorp, Stellenbosch. Ons teverteenwoordig. Ons teverteenwoordig. Ja, jy is die algemene bestuurder by 'n baie unieke verblyfkonsep, My Space Residence in Stellenbosch. Vertel ons presies wie en wat is My Space? My Space is 'n herontwerp en revolutionêre verblyf vir studente en jong professionele persone in en om Stellenbosch. Ons produk is alles insluitend spesifiek gefokus op saambly en waar ons probeer voldoen aan al die behoeftes van ons teikenmark, die generasie Z. So en om vir hulle 'n huis weg van die huis af te bied. Wat maak julle uniek van soortgelyke verblyf opsies op die dorp? Ons detail en als en ons trek dit te deur. So ek dink dis wat ons anders maak en natuurlik ons alles insluit in 'n produk wat voldoen aan al die behoeftes wat onnodig mag wees. Ja. Monique, en waar is My Space te vind? My Space is geleë in Stellenbosch, so ons het 3 kampusse op hierdie stadium. So Paradys Kloof operationeel van laas jaar af gewees en dan hierdie jaar verwelkom ons 2 nuwe kampusse. So ja, ons bied daai ekstra verblyf vir die studente in die tekort, so ons is bly ons kan help in daai aspek, ja. En jy het 'n oulike slagspreuk, the most epic home away from home. Wat is die idee daar agter? Ek dink dit is wat ons anders maak, nie net om vir jou 'n slaapplek te gee waar jy jou kop kan neersit nie, maar 'n huis. So al die spasies wat jy by jou huis wil benut. Van die ruimte van jou kamer, maar jy kan tog uitkom daar en jy kan in die chill lounge gaan sit met jou palle kuier. Die braai area, ons het studeer areas, chat booths, Zoom pods. So jy het soveel areas wat jy kan benut, letterlik wat jou by die dag is en so jy kan lekker leer, jy kan lekker speel, jy kan lekker bly, alles onder een dak. 'N Benaise deli, 'n Benaise gym. Wow. So dit is 'n ongelooflike produk wat vir jou alles bied. Wow. Ja. Ja, dit klink regtig ongelooflik. Dit klink soos 'n hedendaagse koshuis, regtig soos 'n droomplek waar jy saam met jou pelle kan tyd spandeer. Wat is alles ingesluit by die huur? Dis 'n groot produk wat lekker is. So dit sluit water en elektrisiteit in. Een keer 'n week word jou kamer skoongemaak, onbeperkte Wi-Fi. Wow. Jy kry 'n Netflix account. Jou kamer is volledig gemeubileer. Jy het 'n kombuis in jou kamer, jy het 'n induksiestoof, jou ketel en mikrogolf, yskas, vrieskas, 'n TV. So dit is 'n alles insluitende produk. Sekuriteit vir ons baie belangrik. Ons het wagte 24 uur op kampus, biometries by jou kamer, facial recognition by die deure. Ek is eintlik te bang om te sê, maar dit klink te goed om waar te wees. Dit klink regtig ongelooflik. Dit is. Ek dink dit is gesog na en ons studente bly baie lekker. So ons bied vir die studente en natuurlik die jong werkendes, so ons produk is ook bietjie verbreed. Ons bied nie net vir die student 'n tuiste nie, maar ook vir die jong werkendes en ons kampusse geleë is die verskillende kampusse. Die jong werkendes bly bietjie buite die dorp en die ander bly sentraal binne die dorp en waar studente lewe lekker te ervaar. So ja, ek dink hulle bly baie lekker as ek kom terug gaan sou ek verseker ook daar gaan bly. Nee, self. Monique, waar kan mens meer inligting kry of vir MySpace kontak? Die mense is meer as welkom op ons webwerf te gaan loer, myspaceres.co.za. Al die inligting is daar, die kamer opsies wat ons het wat 6 van hulle insluit, en dan op ons sosiale media platforms, Facebook en Instagram. Wonderlik. Monique, baie dankie vir die heerlike kuier en ek sien jou op die dorp. Dankie.